Is julle bly dit Sabbat? So vandag gaan ek julle 'n storie vertel dat wel 'n ware verhaal vertel dit met my en my gesin gebeur. Eendag gaan ek en Liam buite en Liam begin met jy te speel. En ek sien Bubblegum, my hond, speel by die draad. So ek dink daar's 'n voeltjie, 'n klein een. So ek sê vir Liam, ek dink daar's 'n klein voeltjie daar. So hy sê, gaan kyk. So ek hardloop en ek gaan kyk en ek tel op my hond en ek kyk en ek sê, Liam, daar's 'n klein voël. En hy probeer uit die draad kyk, want daar was draad en hy probeer daar en my boetie kom en hy probeer dat om die voël te vang, maar hy wil nie, die voël wil nie op hy spring nie. En hy na 'n lang ruk het my boetie hom opgekry en ons het hom binne gevat na my ma toe. En toe wys ons my ma dat ons het 'n voël gevind en toe gee ons die voël kos en daai aand gee ons hom weer kos en ons gaan slaap. En die volgende oggend gee ons hom weer kos en hy eet en toe vat ons op buite om laat vry te gaan. Maar hy wil nie, hy ma en pa kom nie en hy wil nie saam met hulle gaan nie vlieg. En toe het my ma, toe gaan ek en my boetie sê binne, want ons het basically opgegee en ons het daai dag Bella Bella toe gaan, 'n baanbreekkamp, en daar het ons hom gevat en in die tent het ons hom laat spring en daai volgende dag Sabbat het hy stukkies gevlieg en hy het gevlieg, vlieg, vlieg en ons gee hom kos en hy word groter. En daai volgende dag Sondag het ons hom weer, my ma het gedink, hoekom laat ons hom los? Maar my boetie het nee gesê. Ek het niks van dit geweet nie. En na toe vat ons hom huis toe en toe ons daar aankom, flap hy vlerkies so en hy maak geluide. Toe vat ons hom binne en ons het hom in my kamer gesit en my ma gee hom kos op die bed. En hy eet 'n bietjie en hy eet 'n bietjie en toe wil hy nie meer eet nie. Ons wil hom moeg vuur, want hy eet nie baie nie. Toe sit ons hom op my vensterbank en ons het hom kos gegee. Daar, maar hy wil nie. En hy het nog geluide gemaak en hy vlerkies geflap, flap, flap. En na ons hy dit gedoen, kyk ons vir hom en probeer hy deur die venster klim, maar hy kan nie. Toe ons buite kyk, sien ons sy ma en pa kom en by die venster om hom te kom kry, want hulle het vir hom gesoek. Toe maak ons die venster oop en daar vlieg hy met sy ma en pa weg. En wat is die twee lessies ons kan uit hierdie kry? Een van hulle is, Jesus het hulle ma's en pa's gegee, net soos ons om na hulle lief te hê en vir ons ook lief te hê. Die twee, wil julle raai wat is die tweede ene? Die tweede ene is dat Jesus het die kleinste diertjies lief en die grootste. So hoeveel lief sou hy vir ons wees? Ja. Nou kan julle die klingergeld opneem. Wag. Wag, wag.